Jy kan 'n besigheid kry met 'n stelsel wat 24/7 namens jou werk. Voel jy ook dat jy werk en werk, maar die inkomste wat jy kry is nie genoeg nie en die uitgawes is net te veel? Ek is Mazijn en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en ek het maar net 'n stipend gekry. Ek kon amper nie eers die basiese koop nie en die goed word net al duurder en duurder as ek my kom kry. Jy is dalk 'n permanente werker en jou salaris is alright, maar jy kom net met hom uit of jy kom nie eintlik met hom uit nie en jy het al gesoek waar kan jy ekstra inkomste verdien. Die wêreld het so digitaal geword waar jy 'n besigheid kan hê met 'n stelsel wat 24/7 vir jou werk en waar jy in dollars kan verdien. Die res van die tyd kan jy werk of doen waarvan jy hou. Sit vir my gratis in die comments en ek kan met jou 'n gratis klas replay deel waar jy kan sien hoe jy 'n besigheid kan hê met 'n stelsel wat 24/7 vir jou werk en waar jy in dollars kan verdien.